moet jy minies gooi. Right, julle, ons is hier, ons het die drie John Deere mielie planters. Kom ons draaf hulle gou deur. Hallo julle en welkom. Right, ons is weer hier so by Kwaliteit Trekkers en Implemente Veiling 21 24 Februarie. Ons het gou hier so 'n paar mielie planters wat ons vir julle geopsit. Kom ons draaf hulle gou deur. Onthou, as jy 'n bietjie finansiering soek, kom in kontak met Oxen Finance of met ons. Ons sal vir julle in verbintenis sit met die mense. Dan kan jy 'n paar lekker randjies bymekaar maak om te shop. Right, kom ons kyk gou wat hier aangaan. Max Emerge XP 7020. Hier is ons nou. Goed julle, hierdie planter is 2016 model en hy is natuurlijk ook mos 'n precision planter. Dis 'n planter wat mos aangedryf word met hierdie as, hy kabeltjies na die uitmeters toe en dan kan jy dit mos so aan en af sit uit die kajuit van die trekker of jy het wil hê of nie. Die planter se balk is baie mooi heel. Hierso is nie krake en slegte plekke hier in nie. Dan hierdie drade, hier gaan 'n man kom wat 'n bietjie hierdie drade uitsorteer. Die precision planting gedeelte van die planter gaan ons nou saam met hom verkoop word, maar die ride controller gaan afgehaal word. Silinders is mooi heel. Silinders is dig. Daar is niks om daar te rapporteer nie. As ons omkom na die karretjie toe, hierso is by die jou sluitende dele van die karretjies is daar 'n bietjie slytasie. Op die trapesium hier voor is daar ook 'n paar buste. Ek sal daai buste sal ek ook vervang. En verder is die planter mos nou baie standaard met sy toetrap wiele. Hy het die wide wheel brackets het hy op. Hulle die narrows het hulle afgehaal. En dan gaan ek gou net vir julle hierdie sommer net hier 'n kus oopmaak. Binne-in is mos natuurlik niks snaaks nie. So, en daar kom ons by die hele binnekos uit. So, daar kan julle sien hoe lyk hy daar. En natuurlik die skotteltjies op die planter. Hulle lyk nog vir my mooi goed. Hulle is nog nie, ek dink hulle het nog 'n paar hektare oor. Hulle is nie te dun nie. Ek kan hulle sal nou nie lig nie, so ek kan nou nie die berings kyk vir hulle nie, maar berings op hulle is ook mos nou baie standaard. So, as jy in die mark is vir een van hulle, jy kan op hierdie ene be. Ja, ek gaan hierdie ene het ons die serial plaatjie. Hier, as ek sê, hierso is drie van hulle, so ek gaan net die serial plaatjie afneem, dat die mens kan sien, hy is, wat sy nommer is, so daar kan jy op die veiling precies weet, dit is die ene waarop jy dan be. Right, hier is 1720 John Deere planter, ook een 2016 model, daar so kan sy plaatjie sien, ek het om sommer roep planter nommer 96, dan weet jy precies, wat sy nie kan be by die veiling. Standaard planter, hy is 'n presisie planter. Hy word aangedryf deur hierdie asmeganisme met die kabeltjies. Dan kan jy hom mos nou jou uitmeter daarso kan jy mos nou in 'n afsit. Wat die balk aan betref, niks krake in die balk nie. Hier is niks wat snaaks lyk nie. Ons het die silinders hierbo, hulle lyk nog mooi dig, hulle lyk nog mooi heel. Die ride controller op bene gaan ook afgehaal word, maar die precision controller gedeelte, die bly mos nou natuurlik. Dan gaan ons hier ombeweeg na die karretjies toe. Ja, hulle almal het mos nou die lugkussinkies waarop die karretjies loop. En dan as ek kyk hier na die skotteltjies van die planter, die skottels lyk nog vir my heel goed. Hierdie ene is nog nie, lyk vir my het nuwe berings ook op. Die slytasie, daar kan ons die slytasie sien wat hy hierso op die drukwiele het. Hy het ook die wye arms in. Slytasie regter hierdie planter is maar min of hierdie selfde as hierdie as dit kom by die arms. Dan sy toetrap wieletjie agter, daai gewone standaard W1-netjie van John Deere. Dan gaan ek net vir julle gou hierso 'n bak oopmaak. Dan kan ons net kyk hoe lyk hy. Lyk dit as ons die bak afval. Daar is hy, daar is ons by die uitmeter gedeelte. Daar kan ons sien
So die mechanisme ook waar je moest nou die, die hele spulke aan de afzet. So, natuurlijk als het sy fan voor die vacuum. Als jij zo'n planter zoekt, hy kom op die veiling, kijk uit van. Right toe julle, hierdie planter, hier is 1720. Dis net sy balk en die karretjies wat 2016 modelle is. Verder is hierdie machine amper splinter niet. Hy is oorgedoen, nuwe buste, baie netjies op planter, nuwe bearings. Hy kom met Precision Plantings systeem uit. Hy het sy Delta Force, kom hy mee by, en sy Follow Force natuurlijk, en dan het ons ook die V-drive op hierdie machine. So wat technologie aan betref, is hierdie planter op die boorrakke, compressor kom ook by. So as ons kyk na hierdie planter, kyk net hoe netjies is hy, aan mekaar gesit, die pijpwerk, alles is mooi by mekaar gesit, daar is geen lekke op die cilinders nie. En ja, hierdie balk is maar net Ortman kleur gespuitverf, maar dit is natuurlijk mos nou John Deere balk. Dan hierdie gedeeltes is alles niet, hierdie arms die op is, mens kan sien, al hierdie arms is niet, hierdie toetrapwiele, hierdie drukwiele, hulle is niet. Daar kan ons ook sien, hierdie achterste brackets, hierdie hele concern is splinter niet. So, ek gaan net hier so dier die karretjies allemaal vir julle hardloop. Die skottels op hierdie machine is nog baie netjies. Hier kan ons ook sien, daar so sit meneer Precision Planter se concern. Gaan net die dier hardloop. Right. En dan is ons weer terug by die V-drive. So, die julle wat in die mark is vir hierdie machine, julle weet wat hierdie toerusting kos. Dit is diertoerusting hierdie. Dit is goeie technologie. So, dit is hoekom ons natuurlijk moes so baie vir hulle betaal. Ja, en Isobas natuurlijk ook by hierdie planter standaard. Tyd julle om, 3 mm planter sit op meerkat.com. Maak seker dat julle daar is, 21 tot 24 februari. Ons kyk uit vir julle. Vereers is die alle vervangingsprys af. Lekker dag verder, tot ziens.